Ek was vir jare haarkapster en ek het daai liefde vir mense daar. En jy weet, ek is 'n doener. Ek hou daarvan om iets vir mense te doen. En hierdie is vir my, dis die laaste ding wat jy vir iemand kan doen. En dit's met soveel respek en eer wat mens so iets kan doen vir iemand. Ons het 'n baie groot liefde vir wat ons doen. Jy moet 'n humorsin hê om baie keer hartseer te kan verwerk en ons het altyd gesê, jy weet, mense skryf vir ons briewe en dan sê hulle onderaan nie yours faithfully nie, hulle sê yours eventually. So ja, dit is, ons het maar baie keer sulke ou grappietjies wat ons maak. Omdat ons almal oomblikke ervaar wat die lewe verander. Kry Brand Drop. Lewensdekking wat verander soos jou lewe verander.